die woord op 'n drafstap saam met pastoor Mario Swart. Geliefdes, welkom by Woord op 'n drafstap. Ons is in week 6 van ons 50 dae tot Pinkster en ons is in dag 42 van ons 50 dae tot Pinkster. En vandag praat ons oor die bou en versterking van die innerlijke mens deur die Gees van God. Efesiërs 3 vers 16 tot 17 sê, hy sê dat hy, dit is God, aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlijkheid om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlijke mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in sy liefde gewortel en gegrond is. Nou, hier moet ek en jy kan praat oor die teenwoordigheid van die Heilige Gees en wat die Heilige Gees dan doen terwyl hy in ons woon. Nou, hy praat hier van die innerlijke mens, nee? En dan ek en jy moet kan weet, ons is gees, siel en lichaam. Ons het 'n gees, of kom ek sê, ons is gees, ons het 'n siel en ons woon in 'n lichaam. En dan beteken dit my gees of my sielsmens is 'n geesgeoriënteerde siel. So ons innerlijke mens beteken dit moet 'n geesgeoriënteerde sielsmens wees. En ons praat, baie keer praat die Bybel daarvan en ons praat van ons harte. Jakobus 5 vers 8 sê, julle moet ook geduldig wees, versterk julle harte, want die wederkoms van die Here is nabij. Ook daar in 1 Thessalonisense 3 vers 13 en in 2 Thessalonisense 2 vers 17, dan praat hy van ons harte. So waarvan praat hy? Hy praat van ons innerlijke mens, hy praat van jou sielsmens, hy praat van jou geesgeoriënteerde siel. Hy praat ook van die gees van ons gemoed. Nee, Efesiërs 4 vers 23 sê, dat ons vernuwe moet word. Hy sê maar al vergaan ons uiterlijke mens ook, nogtans word ons innerlijke mens dag na dag vernuwe, sê 2 Korintiërs 4 vers 16. So ek en jy moet weet, die gees van ons gemoed moet vernuwe word, ons innerlijke mens moet vernuwe word. Nou, waar die uiterlijke mens die lichaam of die vlees georiënteerde siel is. Dit wil sê, die uiterlijke mens, jou vlees, is eindelijk een lichaam georiënteerde siel, terwyl jou gees is een gees georiënteerde siel. Nee, dat ek en jy dit sal verstaan, en dat die Here kom, en ons word aangemoedig om ons innerlijke mens, dit wil sê die gees georiënteerde siel te versterk, en dat ons in ons innerlijke mens versterk sal word. Nou die voorbeeld is vrees, is een symptoom van die uiterlijke mens. Nee, dan beteken as ek sit met vrees, dan het ek een lichaam georiënteerde siel. Ek is wereld georiënteerd, of ek is toestand georiënteerd. Ek is georiënteerd ten opsigte van wat rondom my aangaan. En daarom word ons aangemoedig om nie te vrees nie, en dat ons nie een gees van vrees sal heen nie, want God het ons nie een gees van vreesachtigheid gegee nie, maar van krag, van liefde en van selfbeheersing, sê 2 Timoteus 1 vers 7. So die Here wil eindelijk hê, ek en jy moet nie lichaam georiënteerd wees of vlees georiënteerd wees nie, ek en jy moet gees georiënteerd wees. Nou, ek en jy moet kan weet, dat ons het een sterk en stevige fondasie nodig. En net soos in die geval van 'n huis of 'n gebou, moet dit versterk wees, en ons is nodig om seker te maak, ons fondasie is sterk. Ons het 'n geestelike sterk fondasie. 2 Thessalonisense 3 vers 3 sê, hy sê, maar die Here is getrou, hy sal julle versterk en bewaar van die bose. Nou, Lukas 6 vers 47 tot 48 kom weer, hy sê, elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister, hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan het en die fondament op die rots gelê het, en toe die vloedwater kom en die stroom teen hierdie huis losbreek, kon hy dit nie beweeg nie, omdat sy fondament op die rots was. Nou, hoe kry ek en jy 'n sterk en stewige fondasie? Hoe kry ons ons huis gebou op die rots? Hoe kry ons ons gees gebou op die rots? Die eerste plek is liefde. Liefde is nie gevoel nie. Agape liefde is 'n besluit wat ons neem. Dit wil sê, dis nie gebaseer en het is nie gebaseer op hoe my gevoelens nie. Dit is my liefde vir God en vir ander mense wat groei vanuit my liefde wat God in my hart uitgestort het, nee? En hy sê, Efesiërs 3 vers 17, hy sê, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. So dis nie 'n phileo liefde nie, dit is die agape liefde van God wat gebaseer is
op die liefde wat God voor ons gegeven. Matteüs 22 vers 38 tot 90 sê, die liefde is een gebod van God, nee, om God lief te met jou hele hart, ziel, kracht en verstand en jou naaste liefde te hê soos jouself. Die woord van Here daar in Efesiërs 3 vers 18 en 19 kom dan, hy sê dat jylle kan begryp wat is die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte en die liefde van Christus te ken. So, jou sterk en stevige fondatie is gebaseerd op die liefde van God wat in jou uitgestort is en wat dan deur jou vloei. Die tweede fondatie of die tweede bestanddeel van een sterk fondatie is geloof. Nee, die geloof dan is een vaste vertrouwen op die dingen wat ons hoop en een bewijs van die dingen wat ons niet kan zien. Nie. En die woord van die Here sê, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, sê Hebreërs 11 vers 6. So ek en jy moet geloof hê, dis ons fondatie. Judas 1 vers 20 sê, hy sê, maar geliefdes, julle moet julle self opbou in die allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. En daarom moet ek en jy kan weet, ons moet kan seker maak, ons het een sterk fondatie. In die liefde, in die geloof. En dan die derde een is hoop. Nou, hoop is die vreugdevolle verwachting om ons eeuwige verlossing dan te beleef. Nee, die hoop. En nou kom die woord van die Here, hy sê, as jylle ten minste gegrond en vast bly in die geloof, en jylle nie laat afbring van die hoop van die evangelie nie, sê Kolossense 1 vers 23. Selfs in 1 Korintiërs 13 vers 13, nou kom hy en hy sê, so bly geloof, hoop en liefde, maar die grootste hiervan is die liefde. Staan sterk in die hoop, staan sterk in die geloof, staan sterk in die liefde, laat jou fondatie sterk wees in Jesus Christus, en laat toe dat die Gees van God in jou woon en deur jou werk. Dit bid ons in Jesus naam. Kom ons kyk net gou na nog iets, voordat ek bid, net een paar goed wat ek vir jou wil noem, en daarom het jy nodig om dan hierdie materiaal te bestel, zodat jy dan alles kan kry wat ek nou vir jou gaan sê. Ek en jy moet kan weet dat die gereedskap om te bou op een fondatie is in die eerste plek die woord van God, volgens 2 Timoteus 3 vers 16. Die tweede gereedskap is bid in die gees, volgens Judas 1 vers 20. Die volgende is dat ek en jy sal weet, dis die gees wat in ons werk, soos wat ons om toelaat, en dis dan wanneer ons versterk word in die geloof, volgens Romeine 16 vers 25, dis wanneer ons versterk word in kennis en verstand, volgens Efesiërs 3 vers 18 en 19, dis wanneer ons dan versterk word in heiligheid, volgens 1 Thessalonicense 3 vers 13, en dan, dis ook wanneer ons versterk word, en selfs in ons swakheid, volgens Romeine 8 26 en 2 Korintiërs 12 vers 9, jy en ek moet kan weet, ons word versterk om Godse wil te doen, en is so baie wat ek nog met jou wil deel, maar bestel gerust die materiaal, stuur ons jou e-pos, en ons stuur dit vir jou, ek en jy word ook versterk om aanvechtinge te kan hanteer, en dit beteken dat ek en jy kan weet, ons het ook een aandeel in die proces volgens Hebreërs 12 vers 2, as ons ons oog gevestig hou op Jesus Christus, die leidsman en die volleinder van ons geloof. En dan in 2 Thessalonicense 2 vers 17 sê die woord van die Here, hy sê, en mag onze Here Jesus Christus self en onze God en Vader julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde en werke. Kom ons bid saam. Vader, baie, baie dankie vir elke een wat hierdie materiaal kan bestel, vir elke een wat hierdeur gebou en gestig en bemoedig word, en dankie Here vir die inwerking van Godse Gees, en dat ons versterk kan wees, dat ons op een stevige fondatie kan bou, en dat ons al die materiaal het om daarop te bou. Laat U naam vereer word in ons en deur ons, en laat U krag openbaar word in ons en deur ons. Dit bid ons in Jesus' wonderlike naam. Amen.